Goeienaand, het is lekker dat ek vanavond weer met jou kan gesels. Ek hoop het gaat goed. Hier by ons is het nat en is kouerig. Nie so heeltemal koud, soos blik my by ander plekke waar die sneeuw val en goed nie. Maar ons is dankbaar. Ons is dankbaar vir die reen. So, kom ons bid net saam. Dankie Hemelse Vader vir u seëninge oor ons lewens. Dankie ook vir die woord wat ons het vanavond. En ons weet, die woord is levendig en krachtig. Kom en kom, spreek tot ons. Geef vir ons elkeen een ontvanklike hart om te ontvang dit wat u vanavond met ons wil deel. In Jesus naam, amen. Vanavond wil ek met jou praat oor wat is die gevolge van die doping met Heilige Geeskrag. Ek het net een klomp tekse wat ek met julle wil deel, want ek glo, dis die woord wat praat met ons. Ek gaan my bepaal by handelinge, dis waar ek die skrifte gaan uithaal. Nou, daar is baie skriftekse wat precies vertel wat gebeur wanneer die doping met die Heilige Geese krag plaasvind. En ek gaan sommer dadelijk begin met handelinge 1, vers 8, wat is die gevolg van die doping in die Heilige Geeskrag? Handelinge 1 vers 8 sê, maar jylle sal krag ontvang. Dan word ons sal krag, jy sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor jylle kom. En dan, wat nog? Jylle sal my getuies wees in Jerusalem en tot aan die uithoeke. So jy gaan krag ontvang en jy gaan getuie wees vir die Here. Die ander ene is in Handelinge 2. In Handelinge 2 vers 4. Wat was die gevolg van die Heilige Gees doping met krag? Handelinge 2 vers 4. En hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Met ander woorde, wat was die gevolg van die doping in die Heilige Geeskrag? Hulle het begin spreek in ander tale soos die Gees aan hulle gee. Ek sê wat die woord van die Here sê. Die volgende een is Handelinge 2 vers 38, die gevolg van die doping met die Heilige Geeskrag. Handelinge 2 vers 38. Handelinge 2 vers 38, waarom? Nou die skrif, dis een nieuwe Bybel, is die wat ek nou sukkel om, hy is nog nie so lekker soos die oude Bybel gewees het nie, maar ek het ons een nieuwe Bybel gekry. Ek weet nie of julle die story gehoor het nie, maar ja, is een blessing van die Here. Oud een dag hier ingekom en gesê, yes, like, toe ek my Bybel uithaal, sê daar gesit in die kombuis, toe haal ek hom uit, toe sê, yes, like, maar dis daar my ou Bybel die, ek het nie vir hom geantwoord nie, een paar dae daarna, seker nog nie een week daarna nie, toe bel iemand my, toe sê, ek het vir jou pakkie, gaan het vir jou op die dorp afsit, toe ek die pakkie gaan haal, toe sit hierdie splinte nieuwe Bybel, naslaan Bybel, so ja, ek vertel het sommer net so tussen het, so, en dit, daar was geen connectie tussen die twee persone nie, so, hulle weet nie eers van mekaar nie, inteendeel, die ouwe die Bybel gesê, gegeet vir my, hy moes het al einde laas jaar gegeet vir my, maar ja, in geval, Handelinge 2 vers 38, en Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word, in naam van Jesus, tot vergeving van sondes, en julle sal die gave van die Heilige Gees ontvang. Weer eens, daar is een belofte, ons sal dit kry. Volgende skrifje is in Handelinge 8, Handelinge 8 vers 17, Handelinge 8 vers, of vanaf vers 17 en 18. En hulle het al toe die hande opgelê en hulle het die Heilige Gees ontvang. En toe Simon sien
dat deur die, nou Simon is hy tovenaar gewees, ne? En toe Simon sien dat deur die handoplegging van die apostels die Heilige Gees gegee word, het hy hulle geld aangebied. Hier, en weet jy wat toe ek nou vroeg vanavond weer hierdie skrifie lees, toe dink ek, dit wys wat se waarde is daarin om die Heilige Gees te hê. Want jy doen goed wat nie vir die wêreldsmense is dit buitensporig. Dis nie moontlik nie. Maar dis wat die Gees doen. Die Heilige Gees doen die onmoontlike. Daar waar 'n mens nie kan doen, dit wat 'n mens nie kan doen nie, kom Heilige Gees en hy openbaar goed aan 'n mens om te deel met iemand anders. Dis hoekom, ek dink ek het dit al genoem, dis hoekom mense, wanneer die bediening van die gawes daar is, is daar die gevolge is, mense kom tot bekering, want hulle, dit is te wow, dat die Here weet van my en, of van daai een, en hierso Simon, wat 'n tovenaar is, wat nou eintlik wonders doen, hy besef, ja, ek skiet soveel te kort. Want hier kon die disippels, of is dit, kon hier gebedien het, deur die Heilige Gees, en dat wonders gebeur. Die ander skrifie is in Handelinge 10, Handelinge 10 vanaf vers 44, Handelinge 10 vers 24, hy sê, en toe Petrus nog besig was om hierdie woorde te spreek, het die Heilige Gees op almal geval, wat die woord gehoor het, en die gelowiges uit die besnydenis, almal wat saam met Petrus gekom het, was verbaas, dat die gawe van die Heilige Gees ook op die heidene uitgestort is. Want hulle het gehoor hoe hulle in tale spreek en God groot maak. So weer eens, daar was tale gewees wat die uitlegging was, en ek gaan binnekort begin oor die verskillende gawes, en dan gaan ek vir jou meer praat oor hierdie ander tale. Goed, want dis iets wat die Here vir ons gegee het om te gebruik. So, en dit alles is tot eer van sy naam, tot stichting van die gemeente, vir mense, om mense op te bou. So, Handelinge 10 vers 6, dit het ek nou gelees. En dan Handelinge 11 vers 16 en 17. En ek het die woord van die Here onthou, hoe hy gesê het, Johannes het met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. As God dan aan hulle dieselfde gawe gegee het, soos aan ons wat in die Here Jesus geglo het, wie was ek dan, dat ek God kon verhinder? En dan vers 18, en toe hulle dit hoor, het hulle geswyg en God verheerlik en gesê, so het God dan ook aan die heidene die bekering tot lewe geskenk. So, weer eens, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. Dis die gevolg van die Heilige Gees doping met krag. En dan die laaste versie wat ek vir julle wil lees is in Handelinge 19. Handelinge 19 vers 6, wat sê, en Paulus het hulle die hande opgelê en die Heilige Gees het op hulle gekom en hulle het met tale gespreek en geprofeteer. Hier weer eens, die Heilige Gees het op hulle gekom en hulle het met tale gespreek en geprofeteer. So, daar is 'n uitwerking. Wanneer ek en jy gevul word met die doping en Heilige Gees krag, is daar iets wat gebeur binne in my en jou, en goed kan uitkom uit ons, soos hierso wat hier gebeur. Hulle het met nuwe tale gespreek en hulle het geprofeteer. So
daar's iets wat uitkom. Want dis nie ek en jy nie, dis die Heilige Gees wat dit dryf. So ek gaan wat ek vir jou wil sê is, behy jouself voor. Vra vir die Here, as jy nog nie gevul is, nog nie met sy krag gevul is nie. Vra vir die Here. Die Here sal dit vir jou gee. Jy hoef nie te wag soos hier in die Bybel wat Paulus het hulle die hande opgelê en die Heilige Gees het op hulle gekom. Jy kan daar waar jy is in jou binnekamer, daar waar jy is, kan jy op jou knieë gaan of jy kan gaan sit by die Here en jy kan vir hom sê, Here, ek soek ook hierdie Heilige Gees krag. Gee dit vir my. En ek wil vir jou sê, as ons met 'n opregte hart vra, dan sal die Here vir ons dit gee, want hy is ons Pa. Hy wil vir ons die beste gee en dit is die beste om daai Heilige Gees krag te kan kry en te weet nie om vir my laat ek nou beter is as iemand anders nie. Onthou wat ek 'n ruk gelede vir jou gelees het. In Korintiërs 1 Korintiërs 12, kom ek gaan gou so intoe, lees ek dit gou weer vir jou. 1 Korintiërs 12 wat sê, maar aan elkeen word die openbaring van die Gees gegee met die oog op wat nuttig is. En vers 11 sê, maar al hierdie dinge werk een en dieselfde Gees wat aan elkeen afsonderlik uitdeel soos hy wil. Maar hier is dan nog 'n skrifie daar, wat die Here gee sodat die mense gestig en gebou kan word. Ek kan nou nie vinnig daai skrifie, maar ek het dit al gelees. So die Here gee nie dit vir my om te sê, "Wow, ek is nou wow nie." Nee, in afhanklikheid sê ek, "Here, hier is ek. Ek het niks. Maar jou Gees maak die verandering binne in my. En vul my met jou Gees. Vul my met jou Heilige Gees krag sodat ek iemand kan bedien, sodat ek 'n verskil kan maak in mense se lewens, sodat ek mense kan opbou, mense kan stig, die gemeente kan opbou en dit alles sodat hy verheerlik kan word, sodat hy opgelig kan word, want dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor ek is 'n bruikbare instrument in sy hand. Jy kan 'n bruikbare instrument in sy hand wees en die wonder van dit is, die Here wil vir jou gebruik. Jy is goed genoeg. Jy is waardevol. So die Here sien potensiaal in jou. Hy wil jou gebruik. Hy wil jou vul met sy Heilige Gees krag. Vra dit vir hom. Hy sal dit vir jou gee. Volgende week gaan ek met julle deel oor as solank die lewe en gesondheid, gaan ek met julle praat oor die onderskeid tussen die Heilige Gees as persoon, die gawe of en die verskil tussen die gawe en die krag van die Heilige Gees, want daar kan nogal verwarring wees tussen dit. En baie mense sê dis een, volgens die woord is dit twee. So ek gaan vir jou wys wat is die verskil tussen hierdie twee. Volgende week met jou gesels daarvoor. So kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader dat ons vanaand sommer 'n bietjie kon gesels het uit u woord. U woord wat ryk is. Here, u woord dat u woord sal openbaar aan ons. Maak hierdie dooie letters lewendig in ons binneste. En Heilige Gees, kom deel met ons soos u dit wil hê. En ek eer u daarvoor. Seën elkeen in hierdie aand in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n mooi aand hê. Bly droog en bly warm. Mooi aand vir jou.